Genesis 46 vers 1, krijg hier die prentjie. Israel en allemaal bij hom het vertrek van Arbone naar voorspoed. Hij het bij Beersheba gekomen en daar een offer gebring aan die God van zijn pa. Op pad naar Egypte het Jacob bij Beersheba een dankoffer gebring. Kom, was hij dankbaar. O, sy seun leef, hy is op pad na Josef toe. Dis ook hier waar Abraham en Isaac altare gebou en offers gebring het. Archeoloog het hier interessante altaar by Beersheba ontdek, hy stans in die Israeli Museum. Hoe weet een mens of dit een heidense altaar of een Bybelse altaar is? Bybelse altaar is nooit met gekapte klip gebouw, nie, altijd met ongekapte klip. Van die offer boe op die altaar was wat getel het. Het is moeilijk dat Jacob ernstig vir genade en beskerming gebid het as gevolg van een profesie wat hy by opa Abraham gehoor het. En dit sê die volgende. Toe sê die Heere vir Abraham, weet beslis dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in een land wat nie aan hulle behoort nie. Daar sal hulle slawe wees en onderdruk word 400 jaar lang. Abraham bid, ach Heere, volgens die profesie wacht daar vir ons een slawe toekomst. Ek bid u, geef ons genade om uiteindelik verlos te word en na hierdie land terug te keer. God het die nacht met Israel gepraat in een visioen en geroep, Jacob, Jacob, hy het geantwoord, Heere is ek. Dit was die eerste visioen wat Jacob na lang ruk gehad het. Toe sê God, ek is jou God, die God van jou vader. Moenie bang wees om na Egypte toe te gaan nie, want ek sal jou daar een groot nasie maak. Hoekom het God Egypte gekies om Israel daar een groot nasie te maak? Dit is een gedeelte van die land wat baie water gehad het. Het was onbewoon en die potentiaal was daar om vinnig aan te was. Wat was Jacob se seun se nering, hulle werk? Hoe die Egiptenare oor hierdie professie gevoel, skaapwagters? Elke herder was vir die Egiptenare een gruwel. Loretta noem iets baie interessants. Omdat die Egiptenare negatief oor hulle gevoel het, sou dit hulle in staat stel om afsonderlik die Here se volk te bly. Dit sou hulle ook weerhou om Egiptiese afgoderij te gaan aanbid. Die omstandighede in Kanaan was op daardie stadium te moeilik om 'n groot nasie te word. Die Here maak nooit foute nie. In Egypte het hulle die vrugbaarste deel met baie water gekry en dit sou hulle vinnig laat aanwas. Ek gaan saam met jou Egypte toe. Dit is maar mooi woorde wat die Here vir Jacob sê en vir jou en vir my. Ek sal jou beslis weer hierheen laat terugkom. Uiteindelik gaan ons weer paradijs toe, my liewe vriend. Wanneer jy sterf, sal Josef jou oë toedruk. In een beperkte sin is hierdie belofte vervul toe Jacob in Kanaan begrawe is. Toe 2 miljoen Israëlieten 215 jaar lang uit Egypte weggetrek het, het die profesie ten volle in vervulling gegaan. Toe Jacob uit Beersheba wou vertrek, het die seuns van Israël, hulle pa Jacob en hulle kinders en hulle vrouwens op die waans laat klim wat deur Farao gestuur is om op te ry. Wat 'n indrukwekkende prosesie. Hoe dink jy het Jacob die rit op die waag geniet? Kan jy onthou toe jy vir die eerste keer 'n kar bestuur het? Was dieselfde met Jacob. Kyk, 'n ryding is vir 'n man maar iets baie bekoorliks. Hy het hulle vee saamgevat en ook
die andere besittings wat hulle in Kanaan bij elkaar gemaakt het, soos Jacob en sy hele nageslag weg Egypte toe. Daar trek hulle. Ek denk die ouers en kinders se monde het oopgehang toe hulle hierdie ontwikkelde beskawing gesien het. Hoekom denk jy is Juda gestuur om hulle koms aan te kondig? Hy sou die inligting van Josef kry oor waar hulle in Egypte moet gaan woon. Dan sou hy terugkom na Hebron om die karavaan na Goshen te lei. Die Here is baie georden. Hier tussen die kamele by Ramoth Gilead noem Loretta iets interessants. Die feit dat Juda hierdie taak moes uitvoer, dui daarop dat Jakob hom reeds as die erfgenaam van die eersgeboorte reg gekies het. Alhoewel Benjamin bemind was, het hy nog nie leierskap eienskappe ontwikkel nie. Hy was nog net 'n wolf, maar Juda was 'n leeu. Toe span Josef sy wa in en hy trek op sy vader Israel tegemoet na Goshen. En toe hy homself aan hom vertoon, het hy om sy hals geval, kan jy dit sien, en lank aan sy hals geween. Nou die uitdrukking aan hom vertoon word gewoonlik net vir die openbaring van God gebruik. So hier het ons 'n tipe van 'n ander groot vertoon, 'n openbaring. Wat dink jy kan dit wees? Hier het ons 'n tipe, 'n miniatuur, 'n demonstrasie, gebeurtenis van die dag wanneer Jesus, ons Jesus, ons hemelse Josef, ons gaan ontmoet, iewerste in die ruimtes. Die uitstalling van Tutankhamun se skatte gee mense idee met watter glansryke prosesie Josef sy vader tegemoet gegaan het. Hy wou sy pa net die beste wys. Hy het net die beste waans, die beste dekorasies gebruik. Hoe dan gaan Jesus se glorie wees wanneer hy ons binnekort kom ontmoet? Hy gaan al sy glans, glorie en liefde aan ons vertoon. Die ontsettende blydskap toe Josef en Jakob mekaar sien en omhels, is 'n tipe van die ontsettende blydskap wanneer Jesus, ons hemelse Josef, ons binnekort gaan sien. Jakob en Josef se voetspore het ons hier ontdek in Wadi Tumilat, antieke Goshen. Hulle ontsettende groot liefde vir mekaar het in strome van trane omgesit wat hulle nie kon keer nie. Ek dink hulle sou die Guinness rekord van die meeste huilers gekry het. Dit was trane van blydskap vir die plek van trane van bitterheid en verlange ingeneem het. Lang hou hulle mekaar vas. Geen woorde nie. Net trane en trane en trane van ongelooflike blydskap. Wat het alles in daardie omhelsing gebeur? Binnekort gaan 'n ander Josef ons omhels. Ons gaan lank in sy arms trane van onbeskryflike blydskap stort. Om te dink, ons verlangens en ons waaroms gaan in daardie omhelsing verdwyn. Ons gaan vir ewig in daardie hemelse Goshen gelukkig wees. Ons hemelse Josef, Jesus, gaan altyd by ons wees. As ons van ons geliefdes weg is, dan verlang ons. In die hemel gaat jy nie verlang nie. When engulfed by the terror of a tempestuous sea, woelige krisis,
are known waves before you roll, at the end of doubt and peril is eternity. Though fear and conflict seize your soul, but just think of stepping on shore and finding it heaven, of touching a hand and finding it God's, of breathing new air and finding it celestial, of waking up in glory and finding it home. When surrounded by the blackness of the darkest night, die donker nagte kom so dikwels. Oh, how lonely death can be. At the end of this long tunnel is a shining light, for death is swallowed up in victory. Binnenkort gaan ek en jy nie meer langs 'n oop graf staan nie. Niks in die hemel gaan sterf nie. Daar gaan nie aptekers en dokters wees nie. Plante sal nie sterf nie. But just think of stepping on shore and finding it heaven. Touching a hand and finding it God's. Of breathing new air, ons leef in so'n besoedele atmosfeer, and finding it celestial. Ek wonder hoe gaan die hemelse lig ryk en voel. Of waking up in glory and finding it home. Ek het 'n gebed vir jou, dat jy wanneer Jesus gaan kom, soos David sê, ek gaan met sy beeld versadig word. Dis my gebed vir jou. Liefdevolle Vader, Jakob het by Josef uitgekom. Ons wil ook by ons hemelse Josef Jesus uitkom. Ag, ek bid U, U ken ons ou sondige harte. Vergewe ons. Maak ons skoon en mag ons op U geregtigheid die uiteindelike vaderland bereik. In Jesus' naam. Amen.